Vrienden, dit is die vierde week van ons reeks Gaan Groot en dit is soos altijd een voorrecht om saam te kan kuier. Alhoewel ons dit nie in levende lywe kan doen nie, kan ons dit toch op hierdie manier saam doen. Ons het hierdie week as woensdag gevier, wat een baie groot en speciale geleentheid was, saam in die kerkgebou. En dit is dan ook die begin van Lijdenstijd. So hierdie is die eerste zondag in Lijdenstijd wat ons vandaag vier. Ons is op pad saam met Jesus naar die kruis toe, waar ons dan nou ook sy dood, maar ook sy opstanding vier met opstanding zondag. Vandaagse thema is vrede. En ek lees vir ons voetum uit Matteus 11 vers 28 van The Message. Are you tired, worn out, burned out on religion? Come to me. Get away with me, and I'll recover your life. I'll show you how to take a real rest. Walk with me and work with me. Watch how I do it. Learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy or ill-fitting on you. Keep company with me and you'll learn to live freely and lightly. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. Julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. En so wil die Here ons ook vanoggend groet. Mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, deur julle kennis van God en Jesus Christus, ons Here. Ons gaan vir 'n oomblik saam asemhaal daar waar jy is, soos wat jy inasem, herhaal jy die woorde in jou gedagtes, kom na my toe, en dan hou jy dit, terwyl jy sê, almal wat vermoeid en belas is, en soos wat jy uitblaas, sê jy die woorde, en ek sal vir jou rus gee. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir jou rus gee. Ons doen het net nog een keer. Kom na my toe, allemaal wat bemoeid en belas is, en ek sal vir jou rus gee. Here, daar is geraas in my hart. Al word het soms stil rondom my, is dit of die geraas binnen my net nie stil wil word nie. As ek besig is, dan pla het my nie so erg nie, dan is dit maar soos donder weer in die verte. Maar as dit stil word rondom my, daar waar ek in die nacht wakker lê en pyns, dan word hier die ver afgedreun 'n skrikwekkende storm. En die klank is nie die majestueuse klank van 'n simfonie wat opwerk tot 'n magtige crescendo nie. Nee, dit is soos die oorverdowende gekap van potte en panne. Wat 'n lawaai. En ek voel magteloos om dit stil te maak hier binnen in my. Here Jesus, U wat eens die wind en die golwe aangespreek het, en dit het stil geword, maak dit stil in my. Spreek net 'n woord, en U vrede sal in my hart kom heers. Ek wag, stil, geduldig, tot ek die liefdevolle opdrag hoor, en as U vir my sê, wees stil en weet, ek is die Here. Amen. Die musiekgroep gaan ons vanoggend lei in die lied Ek soek na U, o God. Ek soek U, o God, my God, ek dors na U, God. Soos 'n land sonder water, wil ek tot die nader om by te wees, om by te wees.
As ek saans aan u dink, my God, oor pyns in die nacht, dan weet ek, u help my, u hand ondersteun my, ek wil na by u bly, ek wil na by u bly. Want die liefde is meer werd as die lewe, daarom sal ek u vir altyd prys. My hande opheef om u naam te eer, want u is die Heer vir wie ons lewe, lewe, lewe. Ek soek u, o God, my God, ek dors na u God, soos 'n land sonder water. Wil ek tot die nader om by u te wees, om by u te wees. As ek saans aan u dink, my God, oor die pyns in die nacht, dan weet ek u help my, u hand ondersteun my. Ek wil na by u bly, ek wil na by u bly, ek wil na by u bly. Welkom by ons vierde ontmoeting van 2021. Dit is die lekkerste lekker om julle foto's en video's te kry van hoe julle saam kerk hou. So as jy hierdie week na die kinderpadkos geluister het, dan sal jy weet dat ons bietjie saam gedink het aan God wat herstel. So wanneer moet iets herstel? Gewoonlik moet iets herstel wanneer iets seer gekry het. Soos wanneer jy dalk jou been gebreek het en jy nou vir 6 maande lank dalk gips moet dra. Of jou pa of ma wat jou gaatjie in jou broek moet regmaak met 'n naald en gare. So iets het seer gekry en die herstel is die proses van beter word of gesond word. Nou wanneer mense grootkoppe word, kry ander mense baie keer seer of swaar. Hulle ly en sukkel. So selfs die diere op die aarde ly. Dink aan woude wat afgekap word, sodat nog geboue gebou kan word vir mense. Die diere ly. Ons weet hierdie dinge gebeur vandag nog. In die kerk noem ons dit gewoonlik sonde. Vandag leer ons nog iets van God se karakter. Ons leer dat die aarde seer gekry het en dat die grootkoppe, wat ons ook is, hierdie aarde so seer maak. God kan nou kies hoe hy wil reageer teenoor die sondebokke wat die aarde so seer maak. Ons leer dat God nie verder wil beklei met die groot bokke nie, maar eerder sy skepping wil herstel of beter maak. Blaai gou in julle Bybels na Genesis 9. Dit is die storie van Noag. Vat gou so 5 minute en lees die hele Genesis 9 saam weer. In hierdie story was daar baie, baie grootkoppe wat vir God so teneergestel het. Nou, God is God, so hy kon makkelijk die hele aarde vernietig het en iewers anders in die heel al oorbegin het. In die story van Noag het God al die mense uitgeroei, behalwe die wat vir God die liefste was. Maar na die vloed het God gehuil en gesê, ek beloof julle, daar sal nooit weer 'n watervloed wees waar die aarde sal verwoes en al die mense en diere sal doodmaak nie. Dit staan in Genesis 9 vers 11, soos julle nou gelees het. God het beloof om nooit weer die aarde te verwoes nie, en hy het vir ons 'n reënboog gestuur as 'n teken van hierdie belofte. God kon die mense geboel het, of baie lelik gewees het met die grootkoppe. Maar God wou nie, hy wou ook nie 'n grootkop wees nie. God wil eerder hê dat mense sy vennote en vriende moet wees, nie mense wat in vrees leef. God wil hê dat ons vir hom moet lief wees, en hy gee vir ons die keuse om vir hom lief te wees. God verkies om teenoor ons te reageer met liefde, selfs al doen ons sonde. Die Bybel is die story van ons Skepper wat oor en oor, wanneer ons sonde doen, net vir ons lief bly. Dit is 'n storie wat oor en oor vertel word. En daar is baie voorbeelde in die Bybel. En die storie gebeur nog steeds. Die storie gaan nog aan. Dit word nog steeds vertel elke keer as ons God se vergifnis en genade ervaar.
jaar, vandaag nog. Kom ons sit gauw weer ons genoeg en genade bril op. So die Bijbel is een story van God wat die heel al herstel. God hoef nie die aarde te herstel nie, maar hy doen. En hy doen dit in en weer sy ongelooflike liefde vir ons. En dit is genade. Menselijke liefde is voorwaardelijk. So ek is dalk lief vir my vriende tot hulle nou een dag lelik is met my. Dan is ek nie meer lief. Godse liefde is onvoorwaardelijk. God is lief vir jou, selfs al is jy groot God, en selfs al maak jy hom seer, deur sy skepingsseer. God is lief vir ons, maak nie saak wat ons doen. Mag ons vir ewig hierdie boodskap in ons hart hou. Voor ek groet, gaan ons eers weer die genoeg en genade rykie saam opsê. Gryp hierdie week met al twee hande aan, geniet die tweede week van skool, en mooi week vir julle. God het ons lief, hy gee vir ons genoeg. God maak ons heel met genade, maak nie saak wat ons doen nie. Matteus 8 vers 14 tot 17. Toe Jesus in die huis van Petrus kom, sien hy Petrus' skoonmoeder siek lê met 'n hoë koors. Hy het haar hand gevat en die koors het haar verlaat. Sy het opgestaan en hom bedien. Toe het aand word, het hulle baie wat in die mag van duivels was vir hom gebring. Hy het die geeste met 'n woord uitgedryf en al die siekes gesond gemaak. So is vervul wat deur die profeet Jesaja gesê is. Hy het ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Dan Lukas 10 vers 38 tot 41 op besoek by Martha en Maria. Op hulle reis het Jesus in 'n dorp gekom waar 'n vrou Martha hom as gas ontvang het. Sy het 'n suster gehad, Maria, wat aan die voete van die Here gaan sit en na sy woorde geluister het. Want Martha was bedrywig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar staan en sê, Here, hinder dit U nie dat my suster my alleen laat bedien nie? Sê sy moet my kom help. Maar die Here antwoord haar, Martha, Martha, jy is besorg oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Maria het die beste deel gekies en dit sal nie van haar weggeneem word nie. Johannes 14 vers 27. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moet nie ontsteld wees nie en julle moet nie bang wees nie. Dan Habakuk 3 vers 17 tot 19. Al sou die vyeboom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder. Die Here my God gee vir my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Stephen Covey het 'n moderne gelykenis vertel van die houtkapper wat daagliks die woud ingaan en bome afsaag vir sy houtwerk. Dag vir dag het hy dou voor dag opgestaan en vroeg begin werk om soveel moontlik in 'n dag verrig te kry. Hy het kliphard gewerk tot skemertyd toe. Eendag het 'n verbyganger hom daar sien werk en gesien hoe hy hom afsloof dat die sweet hom aftap. Hy het nader gestaan en in bewondering oor die man se toewyding het hy gestaan en kyk. En toe hy die proses van nader bekyk, sien hy dat die saag se tande baie stomp is en dat daar nie veel effektiwiteit in die man se werk is nie. Daar was baie passie, energie en fokus, maar hy het nie veel gevorder nie. En hy vra toe, goeiemôre meneer, askies dat ek jou pla. Ek sien jy werk baie hard en is baie toegewyd, maar ek sien ook dat jou saag stomp is. Hoekom stop jy nie vir 'n oomblik nie en maak die saag skerp? Uit asem antwoord hy verontwaardig. Ek het nog al die bome om vandag af te saag. Daar's nie tyd om te stop en die saag te skerp te maak nie. Verskoon my, maar ek moet nou verder werk. Die houtkapper vat sy saag in sy hand en hy begin weer met nuwe ywer en fokus die gleuf in die boom bewerk met die lang hale.
Die voorbijganger kijkt die man verstom aan terwijl hij so voortsikkel. Hij stapt weg en begin wonder of hij niet ook soms so optree nie. Daar is ook maar baie dinge in sy eie lewe wat stomp is, waarvoor hij niet stop en skerp maak nie. Nou vriende, ek sien myself en ek sien die rest van ons ook gereeld in hierdie verhaal. Hoe ons innerlijke vrede versteer word. En toch is dit so vreemd om te sien hoe ons baie keer nie aandag skenk aan dit wat stomp is nie. Daar selfs dinge wat jarenlang die lewe uit ons draineer en storms in ons binnenkant wat ontketen. Oor die algemeen spandeer mense min tot geen tyd en energie aan sake wat hulle innerlijke vrede versteer nie. Daar sommige wat diep ingrypende uitdagings in die gesig staar, ons allemaal weet wat die situasie tans is. Daar's COVID, daar's werksverlies, inkomsteverlies, siekte, verlies van levensmaat of 'n kind, fysische of emotionele pijn, slegte ervarings uit die verlede, groot bekommernisse oor die toekoms. En is soms bitter moeilik om vrede te vind in sulke omstandighede. Die lewe het ook ander knaande aanhoudende stemme wat die disharmonie veroorsaak in ons binneste. Hierdie stemme se volume is nie so hoog nie, maar dis so knaand. Daagliks frustraties met 'n verskeidenheid praktiese situasies. Soms is daar begeertes en verlangens wat diep honger veroorsaak en ons heeltyd in die vorm van 'n hongersnood in ons binnenkant laat ervaar. Verander is die rede vir die onrus, die ervaring van afstand met onsself, met die mense om ons, baie keer met God. Die gevolg is dan 'n diep eensaamheid en 'n gevoel dat jy afgesny is van alles wat lewegewend is. Ons reeks reaksies op ons innerlike konflik en onvrede kan opgesom word met 4 V's. Ons veg baie keer, ons veroordeel die onvrede en die negatiewe emosies en ons veg selfs teen die negatiewe emosies. Ons kan ook as reaksies begin veg teen onsself. Ons breek onsself af met innerlike selfpraat. Teen die situasie, die lewe word 'n oorlog of 'n frustrasie. En dan teen ander mense, bitterheid, wraak, jaloesie of wat ook al vir ons die oorsaak van ons onvrede is. Ons veg dit. Dit is die eerste ding wat ons doen, die eerste vee. Die tweede vee is ons vlug. Ons ignoreer die innerlike storms en ons werk voort asof dit nie daar is nie. Dit is amper asof ons al hoe besiger begin raak en ons werk net al hoe harder. Die meganismes wat die houtkapper gebruik het om maar net die innerlike onrus te probeer ignoreer. Ek spandeer nie tyd of energie om iets daaraan te doen nie. Soms hoop ons net doodgewoon dat die onvrede vanself sal weggaan. Die derde vee is vries. Baie keer vries ons net. Sommige verloor energie om enige iets te probeer doen. Ons word platgeslaan deur die innerlike onrus. Die gevoel van moedeloosheid maak sommige van ons heeltemal passief. Die negatiewe emosie oorrompel ons totaal en al. Ons kan eintlik nie verder aangaan nie. En ons vries totaal en al. En dan die laaste vee is verdoof. 'N ander hanteringsmeganisme wat ons baie keer die innerlike onrus probeer stilmaak is deur dit te verdoof met alkohol, medikasie, oorwerk, seks, dwelms of ander forme van plesier of vermaak. Ek doen dit ook maar om Netflix heeltyd te kyk of te binge-watch. Daar's baie forme van verdowing om nie deur die geraas oorrompel te word of deur dit te hoef te werk nie. Baie mense is van oortuiging dat jy nie innerlike konflik en storms behoort te ervaar nie. Nou dit is nie wat ek vanoggend sê nie. Baie mense voel dat daar iets fout is met jou as die oorsake hierbo genoem word, jou van balans afbring of selfs teen die grond neergooi. Wanneer jy wel daardeur gesteer word, is dit 'n vorm van swakheid of mislukking dalk? Verwag jy dit nie eintlik van jouself nie? Eintlik moet jy sterk staan dat krisisse jou nie omstamp nie. Sommige mense voel
dat hulle geloof dan te zwak is. Dit is niet waar van onvrede binnen ons nie. Volgens verskeie tekste in die Bijbel is innerlijke vrede niet die afwezigheid van storms nie, maar een diep innerlijke vrede te midden van die storms. Al die gelowiges en Jesus beleef tye van groot uitdagings wat impak op hulle gedagtes en emoties het. Paulus self verwoord gereeld die impak van verskeie innerlijke krachten. Jesus beleef sterk innerlijke en uiterlijke druk, maar het lijkt alsof innerlijke vrede een diepte dimensie het wat dieper gaan na emotie en verder als die rede. Vrede waar die verstand te boven gaan, is wat die Bijbel voor ons sê. Nou kan die vraag bij jou en mij opkom, is het werkelijk moontlik om waarlik Godse vrede te ervaar en daarin te leven te midden van ons en die wereldse huidige omstandighede? Godse vrede het in die eerste plek niet met die uiterlijke omstandighede te doen nie. Dit gaan hier oor jou verhouding met God en jou verhouding teenoor die lewe vanuit jou verhouding met die Here. En die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus, is wat Filippense 4 vers 7 vir ons sê. Daarom kan ons Jesus' vrede niet in aardse woorden omskryf nie. Het is baie moeilijk om dit voor iemand te verduidelik wat het nooit al ervaar het nie. Dalk juist daarom dat hij bevestigt dat zijn vrede niet wereldse vrede is nie. Godse vrede wordt slechts in verhouding met Jesus Christus bewerkstellig. Ik weet vanuit mijn eigen ervaring dat wanneer die storms in mijn binnenkant woed en die angst voel alsof dit mij gaan versmoor, die enigste manier om werkelijk rustig te raak is om stil te worden, om asem te haal en op die Here te focus. Om te mediteer is wat voor mij werk. Maar ik weet ook dat wanneer ik so angst beleef, dat het ook die laatste ding is wat ik wil doen, wat ik kan zien voor. Het is zoveel makkelijker om te veg, om te vlug, om te vries om te verdoof, als wat het is om met mijn eigen broosheid en seer en binnenwereld te deel. Maar in ons zoeken naar innerlijke vrede is hier die basis die belangrijkste. Om ons in hier die waarheid te laten insink dat ons net rechtig rus bij en in die Here kan vinden. En daarvoor gebruik ons een gebedswoord, of asemhaling, of die lichaam als symbool van die teenwoordigheid en werking van God. Als ons gereeld oefen, word die bewustzijn van God aan jou en mij al hoe helderder. God is teenwoordig, en met meer oefening word jij meer teenwoordig, bij God. Godse vrede is met jou, en met meer oefening krijg jy dit reg om te midden van die wereld en al haar dinge vrede in en bij God te ervaar. Mag dit ook waar wees vir vandag en ook hierdie week en lijdenstijd wat voorlee. Ons gaan samen gebed bid van Thomas Kempis om in God te rus. Here, laat my rus vind in U. In U eerder as in gezondheid of skoonheid, eer of status, mag of waardigheid, kennis of vernuf. Skenk mij die genade om in U te rus, waar alle aardse rijkdom en kunste, roem of lof, vreugde of bevrediging, waar alle wereldse hoop en beloftes, begeertes en verdienste, waar alle gaves wat U mij kan gee, begeer ik U self die meeste van alles. God, Skepper van alle sienlijke en onsienlijke dingen, in U alleen vind my hart sy diepste rus. Here, ons smeek U om ons te bevry van ons vrees vir die onbekende toekoms, vrees vir mislukking, vrees vir armoede, vrees vir verlies en hartseer, vrees vir eensaamheid, vrees vir siekte en pijn, vrees vir ouderdom, vrees vir die dood. Help ons, Vader, deur U genade, om U alleen lief te hê en te dien. Vervul ons harte met blijmoedigheid, moed en liefdevolle vertrouwen in U, deur ons Here en
ons God, Jesus Christus. Amen. Vrienden, ons kry nou die geleentheid om die Here te dien met ons offergawes. Die skerm sal nou vir jou ook kan wys hoe jy daardie offergawe kan maak. Net 'n paar aankondigings vir die week, net 'n paar dinge wat ons julle van wil herinner. Eerstens wil ons sê geluk met jou verjaarsdag as jy die laaste week verjaar het of as jy in die week wat kom verjaar. Mag dit 'n wonderlike dag en 'n geseënde jaar ook vir jou wees. Ons herinner jou om te kyk na ons diep en ver projek, dit wat ons nodig het. Dankie vir alles wat al ingekom het. Ons is baie, baie dankbaar en ons pak weer die begin van Maart ons kospakkies. Die kerkgebou maak DV 7 Maart oop en jy wil dit nie mis nie. Ons begin sommer met ons poppenkas. So maak seker jy is in die kerk, ons sien uit om mekaar weer in levende lywe te sien. Mag hierdie week 'n geseënde en goeie week wees en mag jy iets van die Here se vrede ook in hierdie week ervaar. Hier is ons seëngroet dan nou deur Mario en die musiekspan. Die